Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand. En nou kan ek amptelik sê dat ons is aan die einde van nog 'n week en aan God alle eer, lof en heerlikheid. Ek glo en vertrou julle het 'n goeie dag gehad en dat julle week ook suksesvol was en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ek bid vir ons vir hierdie aand en vir die naweek. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus. Baie, baie dankie, Here, vir alles waarmee U ons geseën het hierdie week. Vader, ons dankbaarheid loop oor soos 'n beker. Vader, dankie vir elke dag se wysheid, vir die insig wat U ons gee, dat al is die dae uitdagend, al is daar struikelblokke, gee U ons nog steeds moed en positiwiteit om dit te kan aanpak. En daarvoor loof en prys ek U, Heberondorobo shatatatanda, in Jesus Christus naam. Vader, baie, baie dankie vir al die voorsiening uit die hand van genade. Dankie, liewe Here, vir die goedheid en guns waarvan ons kan getuig deur hierdie week en ook so deur hierdie dag. Dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie, liewe Here, dat ons die vermoë het dat ons kan opstaan en die dag aanpak, of ons nou by die huis is of by die werk is, maak nie saak nie. Liewe Here, ons is nog steeds gevul met die krag van Jesus en daarvoor loof ons U. Dankie, Here. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat ongelukkig in hierdie aande en ook oor die naweek moet werk. Vader, ek bid dat U asseblief vir hulle sal vul met sterkte. Ek bid dat hulle sal krag hê om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Liewe Here, al werk hulle oor die naweek, al werk hulle in die aande, bid ek in Jesus Christus naam dat hulle nie sal slap lê nie, maar gevul sal wees met bonatuurlike krag uit die hand van Jesus. Asseblief, Here, seën vir hulle by hulle werk, seën vir hulle, liewe Here, met soveel geleenthede, met promosie, met bevordering. Ek bid vir 'n seën oor veiligheid en oor hulle handewerk in Jesus Christus naam. En dankie vir die verskil wat hulle maak in hulle arbeid in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vir die wat kan gaan slaap in hierdie aande wat voorlê. Mag elke boetie en sissa 'n soete nagrus hê, Here. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry, goed sal uitrus. Ek bid in Jesus naam vir u hand van kalmte oor elkeen. Ek bid dat rustigheid in hulle harte sal ontstaan, dat daar vrede in hulle gemoed sal wees wanneer hulle slaap. Asseblief, Here. En Vader, ek beveel enige iets wat wil kom steur en saai, dat dit niks maar niks sal uitrig nie, maar op hierdie oomblik sal val voor die naam van Jesus Christus en sal terugstaan in Jesus Christus naam. Vader, vir my boetie en sissa wat kan rus oor die naweek, bid ek vir goeie rus. Ek bid dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week se arbeid. Ek bid ook so, liewe Vader, dat hulle sal, liewe Here, die stof van hulle voete afskud. En ek bid, Here, dat wat daar ook al die week was, wat hulle so uitgeput het en hulle oorlaai laat voel het, dat hulle nou hierdie naweek sal herlaai daarvan en verfris en versterk sal wees vir die volgende week wat voorlê. Asseblief, Here. Vader, dan bid ek U hand oor elke kerkdiens wat Sondag gaan plaasvind. Ek bid, liewe Here, U seën oor elke prediker, dat hulle die woord op so 'n manier sal bedien dat elkeen dit kan verstaan, dat hulle iets daaruit kan vat en gaan uitleef in Jesus naam. Ek bid, liewe Vader, vir die worship spanne, Here. Dankie vir talente wat gebruik kan word om U naam te verheerlik. Ek bid dat die klanke 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat wat van hulle hande en hulle monde afkom. Asseblief, liewe Vader, ek bid dat die gemeente saam in die diens ingelei sal word hierdie worship. En liewe Here, vir elkeen wat hulle hand opgesteek het en gesê het, ek wil 'n diens lewer in die kerk, rondom die kerk, by die kerk, sê ek vir U dankie vir hulle bereidwillige en vrywillige harte. Ek bid dat hulle geseën sal wees daar waar hulle bedien, daar waar hulle 'n plig het om te doen. Bid ek in Jesus naam, liewe Here, dat hulle hulle beste sal doen en gee en weet hulle doen dit vir U, Here. Asseblief, Vader. Liewe Vader, waar daar nog vanaand aktiwiteite is wat plaasvind, bid ek dat U elke kerkbyeenkoms sal seën, selgroepe, Bybelgroepe en gebedsgroepe wat bymekaar kom. Mag U teenwoordigheid elke vertrek vul. En ek bid in Jesus Christus naam dat elke leier geseën sal wees met 'n boodskap wat harte aanraak. Waar daar kursusse en Bybelskool aangebied word, bid ek vir die mense wat dit aanbied, dat hulle so aangeraak sal word met wysheid en insig, dat hulle hulle kennis sal kan deel waarmee U hulle geseën het. Dat hulle dit op so vlak sal bedien dat elkeen Hulle wysheid kan versterk en hulle kennis kan opbou in Jesus naam. Vul elke vertrek in Jesus naam, aanlyn of fisies. Vader, dan bid ek U hand van beskerming oor elke boetie en sissa deur hierdie naweek en ook dat U hulle veilig sal hou in die aande. Asseblief, Vader, dit bid ek gelowiglik in die kosbare lieflike naam van Koning Jesus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Geniet julle naweek. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik, as dit die Here se wil is, bid ek Maandagoggend weer saam met julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.